Ek wil die vandag terugneem na 'n skynbaar rustiger, 'n skynbaar eenvoudiger, 'n skynbaar makliker lewe. Die romantiese era van die ridders. Maar was dit waarlik so? Die tyd van swaarde, die tyd van bloed, die tyd van marteling, brandstapels, vervolging. Bybels in onleesbare Bybels, min Bybels, Bybels in vreemde tale. Sic ergo vos orabitus, pater noster quo est in calo, sanctificitur nomen tuum, adveniat regnum tu, fiat volantis tu, sicut in calo et in terra. Hierdie was die pater noster, of die onse vader, se eerste twee verse in Latijn. Dit was die klanke, want dit was net klanke wat mense moes hoor, in die middeleeuwe, laatmiddeleeuwe, en die tyd voor die reformatie. Daar was geen Bybels in volkstale nie. Een voorbeeld in die jaar 1517, is 6 mans en 'n vrou verbrand in Engeland, in Coventry, omdat hulle kinders die onse vader in Engels geleer het. Ek wil nou aansluit by handgeskrewe Bybels. In een so geval, die jaar 1309, verkoop die nonne in die klooster van Wasseler in die gebied van Halberstad, aan ene baron van Stein, 'n Bybel in 4 bande. Hulle verkoop hierdie Bybel vir 16 stukke silver. Dit klink nie na baie geld nie, totdat ons verneem dat dieselfde nonne 3 jaar later die vorstelike geskenk van 5 mark suiwer silver ontvang. Hierby kon hy as volg koop: 'n halwe landgoed, 2 huise in 'n woud, 'n herehuis met 2 woude en 'n kwart hoewe. Hierdie was 'n volle ridderlandgoed. Dus vir die waarde van 'n ridderlandgoed kon jy 'n Bybel koop. Wie van ons kan dit betaal, wie sal dit wil betaal? Dan hoor ek baie keer mense kla, 'n Afrikaanse Bybel is te duur vir R155. In die jaar 1388 koop die abdij van Johannesburg 'n Bybel in die Rijnland. Hiervoor betaal hy 70 goue Florentynse munte. Daardie jare kon jy 'n Bybel koop. Daardie jaar kon jy 'n os koop vir 2 goue munte. Dis 'n hele trop vee, gelykstaande aan die waarde van 'n Bybel. Psalm 130 vers 1 en 3. Ek wil net vir die volgende stuk voorhou. Dit is by uitstek 'n psalm van versinking in stormwaters en tye van vervolging, maar ook opstyging tot versekering van God se genade. Dikwels deur martelare gesing. Die hervormer Theodorus Beza se sterwenswoorde was Psalm 130. Vader Kestel het kort voor sy dood 'n beroep gedoen dat Psalm 130 in ere herstel moet word, omdat dit ook dikwels in beproewende tye deur die voortrekkers gesing is. Die martelaar Jan Herewyn sing dit terwyl hy op 4 November 1560 lewend verbrand word. Psalm 130. Die diepte is gans verlore, van redding ver vandaan. Maar op sy laag this one and van om my vergaan by diep van donker nagte roep ek o Here oor en laat my jammer klagte toch op jou manier hoor as jy
middag. Ons vat hom hier van die begin af. Soos ek voorheen gesê het, hier is die skeidslyn. Voor 1450 is alle geskrifte met die hand geskryf. Hier is een fragment op kalfsleer. Die jaar is 1285. Dus vanuit Romeine 13, dan gaan hy aan tot by 16 in die achterkant. Die letterkies is 2 mm groot. Wat wonderlik is, die ink het nie gevloei nie. Hulle het rooi en blauw gebruik, die draakmotief verskyn aan die kant. Hier was nog geen versindeling nie. Dit sou eers in 1551 bykom. Hier was wel hoofstukindeling wat van jaar 1228 kom. So dis 'n pragtstuk op kalfsleer. Dan het ek 'n lang stukkie ingelas, die volgende item hier van hier af begin die gedrukte kuns. Hier is vanuit Matteus, die Gutenberg Bybel in 42 lyne. Hier is 'n wit en swart replika. Jy kan sien hier is wel hoofstukindelings, daar is die 6 hoofstuk 6, maar nog geen versindeling nie. Hy is in Latijn gedruk. Die volgende item wat ek bespreek het van Roberto Stefanus. Hier is 'n octavo, 8ste grootte Bybel. Hy was die drukker van die koning van Frankryk. Die jaar is 1541. Dis 'n Nuwe Testament in Latijn. Hier was ook geen versindeling nie. Die volgende Bybel is 'n folio grootte, 'n groot Nuwe Testament met verklarings daarby in Latijn. Hierdie gedeelte is Lukas. Dan het hy die verklarings is bygewerk. Daar is 'n E, ek weet nie vir wie dit is nie, 'n C. Die verklaring, Johannes Calvin sal het wees. So dit is slegs 'n Nuwe Testament in folio grootte. Die jaar is 1570. Is dit reg? Die volgende item wat ek bespreek het is die Geneefse Bybel. Hier is die eerste Engelse Bybel met versindeling, met verklarings in die kant. Hier is 'n kwart grootte van die oorspronklike ene. Hy is gedruk in 1598. Die eerste druk was in 1560 gewees. Die verklarings en openbaring is interessant waar verwys word na die Romeinse kerk en die Katolieke kerk, die Romeinse Rijk en die Katolieke kerk. Dis die bekende Bybel voor die King James. Ek het gepraat van die synode van Dordrecht 1618-1619. Hier is die notiele of die volledige akte, die handelinge van die synode, elke dag se notiele is hierin opgeneem, as ook die 5 Dordtse leerreëls. Hier is 'n Nederlandse druk in 1621. Te Dordrecht, jy kan sien die datum 1621. Daar het weer 'n Latynse uitgawe verskyn in 1620. Daai jare is veerpenne gebruik op die synode vir die neem van die notiele. Hier is my oudste Statenbybel wat ek vertoon, hy is gedruk in die jaar in die Romeins 1641. Is 'n klein folio uitgawe wat hier vertoon word. Die eerste druk het verskyn in 1637, so dit was 4 jaar na die eerste druk. Dan vervolgens volg 'n klomp statenvertalings. Hierdie groot folio is 'n 1686 druk deur Jacob Keer en Hendrik. Hierdie was 'n familie van Bybeldrukkers wat Bybels gedruk het van die hoogste gehalte. Hier vertoon ek die Lutherse Bybel waarvan ek gepraat het, hy is gedruk in 1641. Die prente is versier deur die gebruik te maak van houtsnee negatiewe. Die Bybel is in Duits en hy is gedruk gedurende die 30-jarige oorlog met Spanje. Die volgende statenvertaling wat ek wys is 'n Lutherse Bybel. Hy het in 1702 verskyn deur Jacob Lindenberg. Hy het sonder toestemming die Duitse etse gaan plaas en is 'n pragtstuk, maar hy is verbied om hom verder te verkoop. Ek het genoeg gesê oor die prent op uitstalling NSQ wat op 25 jaar verbrand is. Hier is 'n konkordansie in Nederlands in die jaar 1750. Dit is typies van die items wat gebruik is gedurende die groot trek.
dan vertoon ek 'n statenvertaling hierso in semi-grootte. Wat interessant is van hom, hy het die stempel van die Suid-Afrikaanse Bybelvereniging voorin. Hierdie Bybels is ingevoer voor die bestaan van die Bybelgenootskap in Suid-Afrika. Ons nader nou, ons is nou in die middel 1800s. Hier is 'n voorbeeld van 'n statenvertaling gedruk in 1843. Dit is een van die laaste goeie voorbeelde in daai eeuw gewees. Hier vertoon ek 'n Bybel geskenk deur die Quakers, professor Raad het daarna verwys. Die plakker is voorin. En dan hierdie is 'n voorbeeld van Openbaring, soos vertaal dit deur Iɴᴅɪɴ in 1898, as poging tot die eerste vertaal van die Bybel in Afrikaans. Laastens, voor die 33 Bybel vertoon ek 'n, jy kan hom sien daar so, ek weet nie of hy sigbaar is nie, is 'n proefuitgawe van die 4 Evangelies en die Psalms, gedruk in 1929. En dan verskyn die Bybel in 1933, en dis die einde van die uitstalling. Baie dankie.